basis bekend vir hul, sal ons maar sê, love emotion. Die gevreesde dad joke. Maar pa's en oupa's is onmisbaar dierbaar en inperking is vir hulle ook 'n aanpassing. Een pa wat die tyd goed gebruik het, is Mani Rood van Stilbaai. Ek moet eerlik waar sê, ek het lockdown baie lekker ervaar. Dit is 'n beslis iets wat ek glad nie sal omgee om weer te gebeur nie. Ek en die kinders het 'n baie lekker tyd gehad. Eerste gedeelte, die streng lockdown fase 5, het ons tent gebou en die sitkamer tent opgeslaan tot mama se frustrasie. Gekamp binne in die sitkamer. Papa het pop gespeel saam met die dogtertjies. Ek moet eerlik waar sê, ons het ongelooflik baie lekker tyd saam gehad. Die oudste enetjie Mieke, wat nou 9 is, papa het haar geleer braai, vuur maak en braai in lockdown. Lindri wat nou 6 word, ek en Lindri het piesangbrood gebak. So nee, ek moet eerlik waar sê, ons het ongelooflike lekker tyd gehad. George van der Berg van Jongensfontein het die kans om by sy dogter en kleinkinders te wees aangegryp. Sekere omstandighede het my genoop om my grendelskap te kom voortsit by my dogter en haar kroos hier in George. En ek dink dit is 'n groot voorreg vir 'n oupa om hierdie grendelskap by sy kleinkinders te wees. Binne die grense van die landgoed waar ons bly, het ons ook hier en daar ons oefening ingekry. Ek het onder andere my graad 1 en 6 tafels opgeknap, kunstklasse meegemaak, as ook my inkleerwerk opgeknap. Ek het natuurlik my kookkuns vele kere tentoongestel met hier en daar die repliek: "Oupa, dit is nie ons smaak nie." Alhoewel ons bitter min laagtepunte ervaar het, het die tekort aan 'n ou rooietjie wel ons siege beïnvloed. Ek wens alle vaders en oupas 'n heerlike grendeldag toe. En kom ons vertrou dat 'n virus nie ons liefde vir ons kinders en kleinkinders sal laat taan nie. RD van Huisteen van Stilbaai het die meeste van afstand kuiers gemaak. Die grendeltyd was nou nie vir ons 'n vreeslik groot probleem in die huis nie, want ons is daarom nou nog tweetjies by mekaar, wat mekaar 54 jaar ken, maar vir 'n pa en 'n oupa het dit maar dik gegaan, want 'n mens het die verlang mos tog na hulle, maar daarom met die tegnologie wees daar, was dit lekker, mens kon met almal praat, so selfs ons kleindogter in Amerika kon ons sien, sit waar sy werk en met haar gesels, en die twee kleintjies wat in George woon, kon ons kontak en met hulle op WhatsApp video's kyk en so aan en presies uitvind wat gaan aan, maar ook hoor hoe hulle verlang baie en hulle wil oupa se koffie kom drink en hulle wil ouma se jamtertjies kom eet en sulke goed, en word sommer in die nag wakker en dink, joh, ek kon nou so graag 'n jamtertjie hê. En so, ja, ons is redelik in kontak daarom met die kinders, maar ons sal hulle bitter graag in lewende lywe wou gesien. Gelukkige Vadersdag aan al die pa's en oupa's.